Kaaps ist die Afrikaanse spreekvorm wat uit Kaaps-Hollands ontwikkel het. Tijdens apartheid het 'n negatiewe persepsie daarvan ontstaan en is dit van sogenaamde suiwer Afrikaans onderskei. Maar nou, daar bestaan nie 'n ding soos suiwer Afrikaans nie. Dit in sigself is 'n baie rassistiese benaming. Maar die rassistiese benaming het so impak gehad op Kaapsprekers, hulle so gemarginaliseer, en boop die het die akademisie, taalkundiges, wat studies geproduseer het, dit genormaliseer. Die eerste stap om hierdie persepsie te verander is die samenstelling van 'n drietalige woordeboek. Baie mense neem het die ernstig hier van dat was nog nooit 'n stap gevat om het redig so te ontwikkel. So baie keer dink mense dis 'n taal van waar jy grappe kan maak. Dat is, jy hoef die ernstig te vat nie, want dit is eintlik nie 'n taal nie, maar dit is 'n stereotype. 'N belangrike aspek van die projek is die standaardisering van Kaaps. Sodoende kan die leerplan in skole vir Kaapse sprekers aangebied word. Williams glo ook die woordeboek sal Suid-Afrikaners verenig. Ek glo dat baie keer waar mense buite kan die Kaap of verhaal self, bels, wat beteken die woord in Kaaps? Ek wil graag verstaan so dat ek nie Kaapsprekers kan misverstaan nie. Want ek dink die woordeboek sal interkulturele communicatie en oor die rasse gemeenskappe misverstaaning verminder. En ek dink dit is baie belangrik. Die intron, Ionis, Kaapstad.